2 verlore. Vandag baie meer gelyk. Maar hierdie een beloof om 'n titaniese stryd te wees tussen Oakdale en Nelspruit met die afskop onmiddellik deur John Duncan wat die bal hoog die blou Stellenbosch lug injaag. Goed onder die bal kom die Oakdale spelers in die vorm van Christian Foster die en die momentum behou het. Die momentum wat stadig maar seker so 'n bietjie verander nou op hierdie stadium en is nou 'n rolmalbeweging aan die kant van Oakdale. Adrian Smit wat weer sy springer vind. Nou druk hy sy kop in met bal onder arm. Gaan hy oor die doellyn nie. Skeidsregter se hand omhoog. Beweging baie beter regop gebly vorentoe beweeg. Adrian Smit. Keer gaan hulle nie die lyn staan vat nie. Selfde hardloop. Vinnig word aangegee deur Foster, die groot binnesenter, oor is hy. En Oakdale oor vir hulle tweede 3. En maak die telling op 10 punte in die guns van Oakdale teenoor die 0 van Nelspruit. Hierdie keer 'n ander opsie gewees. Dit kom nou nie. Dis Nelspruit wat hakskene wys vir die verdediging in die vorm van Tenyiku Silubane. En hy gaan oor vir die eerste Nelspruit 3. Baie goed gedoen deur Silubane om daardie bal uit die lug uit. Meer as een man aan die oorkant, maar ongelukkig daai vir niemandsland. Silubane kan sy geluk nie glo nie. Bietjie momentum gee aan Nelspruit. En John Duncan wat die bal oorklits vir die Oakdale, maar aan die oorkant se kantlyn 'n gaping slaan binne toe word daar aangegee net kort van die doellyn. Die bene is oor, die bal is nog agter, word opgepik deur Dian Augustyn, is dit? Die 3 wat toegeken word in die guns van Dian Augustyn en Nelspruit se afrigters sal nie gelukkig wees met die onmiddellike terugslaan van die Oakdale Bulls. Vryburg weer terug binne toe na Scheffer. Dan Augustyn wat sê baie dankie. Al vir hulle baie sukses gegee het in hierdie wedstryd. Was daar die plaatjies Foster wat weer sy krag gebruik. En oor gaan hy vir nog eens 'n 3, sy tweede van die wedstryd. En dis Christian Foster, groot binnesenter van Oakdale. Anders doen. Nelspruit het net nie hulle keer kon kry. 24 teenoor 7 punte voorloop in die eerste helfte. Baie goeie eerste helfte wat die manne van Riversdal beleef het. Nelspruit wat hulle self in die wedstryd gehou het ook in die eerste helfte met 'n baie goeie 3 deur Silubane en Adrian Smit en Liam Lightly omtrent al die lynstande wat sover na die 7 try toe gegaan het. En daarna kan ek vir jou amper waarborg Peer dat 'n rolmalbeweging is op die spyskaart. Weer eens hoog gerank deur Lightly in die 7 try. Agter is Adrian Smit, kry die bal onder die arm. Stadig stap hulle vorentoe, nou geduld aan die dag. Adrian Smit oor en daar is die arm omhoog. Sy tweede 3 van die wedstryd. Adrian Smit vind sy springer Lightly. Die dryfbeweging net te sterk. Die pak voorspelers van Oakdale ongelooflik sterk en groot. Adrian Smit hou die bal nog steeds lewendig aan na die oorkant toe. Deur die hande word hy gewerk. Nou Reinhard Viljoen wat sy rug hol trek vir verdediging. Stamp 1 en 2 manne af. En Reinhard Viljoen gaan kuier oor die doellyn vir die kant van Oakdale en stoot die telling op na 34 punte teenoor 7 met nog so 14 minute op die telbord oor. Daar is goeie werk gewees van 'n bal wat lank in die lug gehang het. Die hele dag daar onder te skram. Ek sien Ziwan Groblaar maak. En C.T. Vosloo wat ook die doelskop verdoel het. Reinhard Viljoen wat net sy rug effens hol getrek het en die manne so 1 en 2 afgestamp het. En Kai skram wat onstabiel gaan wees. En sodoende 'n strafskop aan die kant van Oakdale. Weer Foster op pad doellyn toe. Foster oor die doellyn vir sy derde 3 van die wedstryd. Christian Foster, die bul van bulle. Daar kan jy sien die derde keer wat Oakdale daai beweging gebruik en C.T. Vosloo wat weer aan lê pale toe. Deur die mikke gejaag vir 'n ekstra 2 punte, 43 punte. 6 flank Prosper Shiolane wegkom met die bal aan die kant van Nelspruit. Monkwe. Daar speel dan na die oorkant toe en nou poog hulle om oor te gaan en 'n 3 in die guns van Nelspruit te druk. Teen hierdie Oakdale span. Kan ons sien vinnig verander daar van rigting. Wyd uit. Skop is so half in die mond van die wind. Goeie kontak op die bal. Ongelukkig die bal wat net verby die pale is en sodoende roep die skeidsregter ook die einde van die wedstryd aan. Teenoor die 12 van Nelspruit. 'n Baie goeie wedstryd, baie goeie begin deur Nelspruit. My naam Heinrich Veldsmann saam met Peer Bloem. Peer, jou opinie oor daardie eerste helfte van Nelspruit? Eerste helfte van Nelspruit het hulle kan hulle terugvat. Hy sê gaan kyk wat hulle gedoen het. Hulle het alles reg gedoen.